Ons kan nie jou vertel nie, maar teen die einde van hierdie gesprek sal jy 'n beter idee hê van wat ons dink. Eerstens, wat is 'n gap year? 'n Gap year is 'n tydperk waarin tipies studente van die hoërskool besluit om te begin met 'n reis waarop hulle hoop om meer selfbewustheid te kry, te leer oor verskillende kulturele perspektiewe en die belangrikste, 'n gevoel van wat hul toekomstige loopbaan kan wees, ontwikkel. Daar is baie verskillende tipe gap years wat mense kan neem, maar hierdie is die 3 hoofste gap years. Die eerste een is 'n reisoorbruggingsjaar. Dit is 'n baie gewilde keuse, maar dit is baie duur. Die tweede een is 'n werkende gap year en die derde tipe gap year is 'n vrywillige jaar. Ek is vir die argument dat elke student 'n gap year voor universiteit moet neem. Ek het dit persoonlik ervaar en dink dit hang ook af wat jy met jou gap year doen. Of dit 'n jaar of 2 is en ook wat se tipe persoon jy is. Om 'n gap year te neem gaan nie altyd soos beplan nie. En daar sal altyd tye wees wat jy niks het om te doen nie. Mense kan oorsee gaan en werk en tydens hulle afdae en vakansie reis. Dit is ook 'n goeie tyd om mense rondom die wêreld te ontmoet en 'n taalkursus te doen. Studente wat nie presies nie weet wat hulle wil studeer nie, kan werk, klein kursusse doen en gemeenskapswerk doen in hulle eie stad. Jy kan sien dat om 'n gap jaar te vat, kan mense onafhanklik wees en hulle self vind. Wat om nie dadelik na universiteit toe te gaan nie, laat mense toe om te ontwikkel en te sien wat jy status van. Ek glo dat daar 'n hele paar voordele is om 'n gap jaar te vat wanneer jy klaar is met hoërskool. Ek het 'n gap jaar gevat en ek voel dat dit 'n baie goeie ervaring was en dit help 'n mens om te groei as 'n mens. Die volgende is redes hoekom ek glo dat 'n gap jaar voordelig is. Jy kan werk voordat jy studeer om ervaring te kry en tyd te hê om te besluit wat jy met jou lewe wil doen. Jy is in 'n staat om geld te maak voordat jy universiteit toe gaan. Jy kan werk in 'n vreemde land en meer leer oor 'n ander kulture. Jy kan reis en werk op dieselfde tyd. Jy het meer tyd om jou punte te verbeter voordat jy na universiteit toe gaan. 'n Gap jaar sal waarskynlik die enigste keer dat jy kan reis voordat jy 'n loopbaan begin. En die ervarings wat jy opdoen sal jou voorberei vir universiteit, finansiëel, maatskaplik en geestelik. Baie eerstejaars wat terugkyk op die jaar en hulle sal sê dat hulle 'n gap jaar moes geneem het. Of miskien is hulle nou op die regte plek. Dis so dankbaar, maar baie mense soos ek wat hard werk. Ek voel dat 'n gap jaar vir my 'n breek van die vinnige studentlewe sou gee. Daar is baie verskillende kulture in Suid-Afrika en die wêreld wat op universiteitskampus teenwoordig is. Dit kan ook 'n student help om in staat te stel om 'n meer volwasse uitkyk op die lewe te hê en ook meer selfstandig te wees. Dit sou ontwikkel word as 'n mens 'n gap jaar in die buiteland vat of selfs met 'n gemeenskapsdiens in Suid-Afrika. Maar ek het nie gekies nie om 'n gap jaar te neem nie, want ek het geweet dat ek wou onderwys studeer. Dit was 'n moeilike besluit, maar miskien kan ek as 'n student genoeg spaar om na my studies te toer. Vandag praat ons oor 'n baie interessante onderwerp. Ek weet dat die mense in hierdie vertrek verskillende
opinies en denke het oor hierdie onderwerp. Sommige van julle hou van die idee van 'n gap jaar, maar daar is ook baie mense wat nie daarvan hou nie. Ek persoonlik is een van die mense wat daarvan hou nie. Gedurende my matriekjaar het ek na baie opsies gekyk vir my toekoms. Wil ek swat of nie? Wat wil ek swat en waar? Wat wil ek liewers gaan werk? Of wat die moontlikheid van 'n vakansie oor see is? Miskien 'n oorbruggingsjaar of 2. Ja, ek het na 'n gap year gekyk. Maar ek het besluit om dit nie te doen nie. Ek het besluit om universiteit toe te gaan en ek is seker dat my persoonlike ervaring hierdie jaar my opinie van 'n gap year beïnvloed het. Ek het eerstens gekyk na die nadele van 'n gap year. Want vir my was dit meer belangrik as die voordele en dit gevolglik 'n groot impak op my keuse in my toekoms. Ons sal vandag 'n paar van ons denke met julle deel. 'n Gap jaar kan lei tot die vervleis van motivering en vermoed van studenten om 'n klaskamer of werk omgewing te werk. 'n Gap jaar beteken dat 'n persoon se leertyd by 'n universiteit verlang sal wees met die hoeveelheid gap jaar wat 'n student neem. Met ander woorde, jou opvoedingsproses neem langer. 'n Gap jaar kan goedkoop of duur wees, afhangende wat die student in daardie tyd doen en tot watter motivasie by die universiteit verhang word. Daarom kan dit die student baie meer kos. 'n Student wat 'n gap jaar vat, kan al die ervarings van hulle universiteitslewe met hulle skoolvriende misloop. Die persoon wat 'n gap jaar vat, kan leeg word en kan besluit om nooit universiteit toe te gaan nie, want hulle hou van die werklike wêreld en is nie lus om te swat nie. 'n Student kan baie tyd verloor as hulle 'n gap jaar vat. Daarom is dit noodsaaklik om vooruit te beplan en geld daaroor te spaar. Daar is 'n moontlikheid dat die persoon wat 'n gap jaar vat, hulle kennis van hulle skooljare vergeet. Daardie verlore kennis kan vollediger wees vir die keuse wat hulle by universiteit studeer. Die student wat 'n gap jaar vat, kan hulle bekende sosiale lewe verloor. Om nuwe vriende te maak is nie altyd maklik vir almal nie. Wat van 'n gap jaar? Kom ons vra die studente van Stellenbosch. I'm totally for gap years because you can't expect an 18-year-old to decide what they want to do for the rest of their lives. How many people do you know who choose to do a degree and then go into a field of work that they don't even use any of their degree in? So that's my reason. Literally, it's worth not wasting like a shit ton of your time doing something you don't want to do. Exactly. Take the time, make the decision. It's fine. Ek het 'n gap year gevat en dit was beneficial want ek het besef dat ek hou daarvan om met kinders te werk. Ek het vir die jaar wat ek die gap gevat het, deel geword van 'n nie-regeringsorganisasie, the Anna Foundation, en ek was 'n fasiliteerder. Ek het gewerk met kinders en ja, dit het my laat besluit dat ek onderwys wil swat. So gap years is goed. Hello, I am for and against the gap year because I think it could be beneficial either way. For me, I did not take a gap year because I think my work ethic will not withstand a gap year because once I'm taking a gap year, I'll end up not going back to varsity, which would be detrimental for my future. But for some people, it can allow them time to find themselves in order to make the correct decision that will, in essence, impact the rest of their life. So, therefore, I'm for and against gap year. Okay, ek is vir 'n gap jaar want dit gee jou idee dat jy nog verder kan dink wat jy wil doen. So as jy dalk soos begin swat en dan doen jy iets wat jy nie wil doen nie, dan mors jy dalk geld of soos en dan dit gee jou 'n jaar om te dink wat jy regtig wil doen. Okay, I believe in a gap year. I believe it's a good idea because if students are uncertain about what they want to do in the future, they are deciding what they're going to do for the rest of their life. So a gap year is the perfect way to just make sure and figure out who you are and exactly what you want to do. I think I'm against a gap year because in that year you're going to have so much fun, you're going to forget about how it is to study. Then when you come back, you're not going to want to study again. You're going to want to do other things and not focus so much. Yeah, you're going to lose focus.